Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 329 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk nommer, dis is verkeerd daar, dit moet wees 24. Reg asseblief. Hoofstuk 24, die lig, Surah 24, Surah An-Nur, afdeling 8 van Surah 24, eerbied vir privaatheid. O julle gelowiges, laat diegene wat julle regterhand besit en hulle wat nog nie geslagsvryheid bereik het nie, 3 maal julle toestemming vra voor die oggendgebed en wanneer julle jul klere aflê weens die middaghitte en na die aandgebed. Hierdie 3 tye is vir julle privaatheid. Op ander tye is dit nog vir julle, nog vir hulle sleg om rond te gaan en die een die ander op te soek. So maak Allah vir julle die tekens duidelik, en Allah is alleswetend, allerwys. En wanneer die kinders sonder julle geldsvryheid bereik, moet hulle ook verlof vra, soos diegene voor hulle om toestemming moes vra. So maak Allah sy tekens aan julle duidelik, en Allah is alleswetend, allerwys. En bejaarde vroue wat reeds verby die oorgangsjare is en geen hoop op 'n huwelik meer koester nie, op hulle rus geen skuld nie as hulle, sonder om hulle sierade te toon, hulle van hul kledingstukke ontdoen. Maar as hulle fatsoenlik is, is dit vir hulle beter. En Allah is alleshorend, alleswetend. Dit sal vir die blindes nie as kwaad gereken word, nog is dit kwaad vir die parapleeg of vir die siekte, nog vir julle dat julle in jul eie huise eet, of in die huise van jul vaders, of in die huise van jul moeders, of in die huise van julle broers, of in die huise van julle ooms van vaderskant, of in die huise van julle tantes van vaderskant, of in die huise van julle ooms van moederskant, of in die huise van julle tantes van moederskant, of huise waarvan julle die sleutel in julle besit het, of in die huise van julle vriende. Dit sal vir julle nie as kwaad gereken word om saam of afsonderlik te eet nie. Wanneer julle die huise binnetree, groet dan mekaar met 'n groet van Allah, geseënd en goedgesind. So maak Allah die tekens vir julle duidelik, sodat julle dit mag verstaan. 330, hoofstuk nommer 24. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.